Welkom by Hoërskool Suid-Natal. Hoërskool Suid-Natal is in 1968 gestig en die eerste leerders het die klas betree in 1970. Ons is Afrikaanse skool in Potchefstroom. Ons beskik ook oor 'n Elsen eenheid waar leerders in Afrikaans en Engels klas kan gaan. Suid-Natal is 'n Christelik waardegedrewe skool waar ons deur uitnemendheid leerders tot hulle volle potensiaal wil ontwikkel. My skool, ons trots is ons lese. Die skool bestaan tans by plus minus 500 leerlinge. Daar is 52 personeellede op die perseel wat daagliks help in die bedryf van die skool. Ons lese is vooruitgang en ons glo dat met God aan ons sy ons nie anders kan as om van hierdie skool sukses te maak op akademiese, sport en kulturele gebied. Ons lese is nie vir niks. My skool, ons trots.